Hierdie oorlosie tel alles. Dit tel hoeveel stappe ek vandag gestap het, tel my hartklop, dit tel hoeveel ure ek geslaap het, dit tel my suurstofvlakke, dit tel my gewig, alles. Verstommend. Dit is nogal partykeer baie nuttig, want dit meet hoe ek vorder na iets toe. As ek fiks wil word, dan meet dit vir my. As ek Comrades wil hardloop, dan sien ek ek is op koers. Toe ek nou die dag op die Magaliesberge was, het ek nie net geweet ek was daar bo met hierdie uitsig nie, maar ek het ook geweet hoeveel kilometer soontoe en hoeveel meter styg. Heerlik, dit maak iets lekkerder. Maar daar's 'n gevaar. Dit maak ons moderne mense nog meer fanaties om te tel. Ons tel alles. Onnodig. Tel ons geld, tel ons suksesse, tel my prestasies, tel die dinge wat ek wil bereik, asof dit die bepalend is of ek 'n goeie mens is. Ek moet kan tel. En ons tel soms belangrike dinge nie. Daar's een belangrike ding waarop ek vandag wil fokus wat ons meestal nie tel nie. Ek wens ek kon daarvoor 'n horlosie kry, want as ek so 'n horlosie sou kry, sou ek hom graag verkoop en ek sou vir hom die Halleluja horlosie genoem het, want Halleluja beteken loof die Heer, en daar's ook 'n ou Halleluja lied wat sê: "Tel jou seëninge, tel hul een vir een, en jy sal verbaas wees oor wat God verleen." Die ding wat ons nie tel nie en wat ek wil graag wil hê ons moet tel, is seëninge. Wat is die dinge wat die Here vir my vandag gegee het wat ek moet waardeer? As 'n mens jou seëninge tel, is jou lewe meer positief. Is jy meer dankbaar? Dink jy meer in balans aan die lewe, want ongelukkig werk ons koppe so. Ek tel altyd die leemtes eerste en die seëninge partykeer glad nie. En die Here wil hê, hy sê in Tessalonisense 5 vers 18: "Wees in alle omstandighede dankbaar." En dankbaarheid kom wanneer ek kyk en tel en dan dit waardeer en dit sê. En ek wil 'n metode gee wat 'n mens dit kan regkry sonder 'n horlosie, en dis met 'n dankbaarheidslys. Dit beteken dat jy bewustelik elke dag of minstens elke week gaan sit en dink en skryf: wat was seëninge van hierdie week wat ek moet raak sien? En as ek dit doen, gaan ek skielik anders dink oor die week. In plaas van 'n goor week, sal ek sien daar was leemtes, maar daar was ook vreugdes wat ek ongelukkig dikwels miskyk. Eintlik, as 'n mens so daarna kyk, gaan jou horlosie ook dalk 'n seëningteller word, want ek gaan sê, "Joh, my hart het geklop. Ek het soveel ure geslaap en dit was nogal dalk lekker warm ook." Dus ek gaan dit neerskryf, die gewone goeders wat ek nie eers aan dink om dankie te sê nie, gaan ek neerskryf, en ek is wat die Here wil hê moet wees, in alle omstandighede altyd dankbaar. Dus asseblief, kyk, dink, skryf vir 'n geseënde lewe en jy sal besef jy het 'n geseënde lewe. Seënwense.